Ek wil u nooi om die Bybels oop te maak by Johannes. Johannes die 14de hoofstuk. Johannes die 14de hoofstuk en of jy daar net 'n paar verse lees vanaf vers 15 tot 18 en dan vanaf vers 25 en 26. Johannes die 14de hoofstuk. En die Here Jesus sê daar in vers 15: As julle my liefhet, bewaar my gebooie. En ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. En dan vers 25. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Tot sover mag die Here sy kosbare en sy wonderlike woord ryklik aan elke een van ons harte seën. Nou ek wil vanoggend met u praat oor die persoon van die Heilige Gees. Oor die persoon van die Heilige Gees. Die Heilige Gees word in die Bybel uitgebeeld as God. As 'n echte persoon, maar apart en duidelik onderskeibaar van die Vader en van Jesus Christus. En dit is seker een van die mees moeilikste leerstellings om te verstaan, te begryp en te verduidelik, is die leerstelling van die drie-eenheid. En vanoggend, ek weet nie wie van u dalk op die radio geluister nie, het hulle gesprek gehad met Dr. Isaac Burger, die president van die AGS Kerk, en het hy hierdie konsep in breë trekke verduidelik van die drie-eenheid van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Maar net soos God die Vader en Jesus Christus, is die Heilige Gees 'n afsonderlike individu wat onlosmakelik deel is van die Godheid. En die Bybel leer ons dat die Heilige Gees die derde persoon in die drie-eenheid is. Die Heilige Gees is ten volle God. Hy is nie 'n minderwaardige, afgewaterde aanhangsel wat God na die tyd bygesit het nie. Hy is ten volle God. Hy is ewig, alwetend en alomteenwoordig. Hy het 'n wil en kan praat. Hy is lewendig, hy is kragtig en hy is 'n persoon. Die Heilige Gees is nie besonder sigbaar in die Bybel nie, omdat die primêre funksie van die Heilige Gees is om getuienis aangaande Jesus Christus te lewer. Johannes 15 vers 26 sê die Here Jesus, maar as die Trooster gekom het, wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die Gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. Dis die primêre funksie van die Heilige Gees. Sommige kultusse en ander godsdienstige bewegings, soos die Jehova getuie sê, dat die Heilige Gees niks meer as 'n mag is nie. Dit is 'n onpersoonlike en goddelike invloed van een of ander aard. Amper iets soos elektriese golwe of ietsie soos 'n magnetiese krag wat sekere stowwe en elemente na dit toe aantrek. Anders sê weer, die Heilige Gees is die kollektiewe wil of die lewende gedagtenis van al die gelowiges saam.
Nou, dit is voor mij een beetje een moeilijke ding om te verstaan en te begrijpen. Anders sê weer, dis die macht van emotie of die gewete wat in een persoon is. Nou, hoe hulle dit ook al daarby uitkom, dis een klomp wol en dit is onwaar. Indien die Heilige Geest een of ander mag was, zou hij niet kon praat nie. In Handelinge 13 vers 2 lees ons die volgende. En terwijl hulle bezig was om die Here te dienen en te vas, dit is die disciples van Jezus, het die Heilige Geest gesê. Nou, indien hy net een of ander collectieve mag was, zou hij niet iets gesê het nie. Die Heilige Geest zou niet bedroefd kon worden. In Efesiërs 4 vers 30 lees ons, en bedroef niet die Heilige Geest van God nie. En die Heilige Geest net een of ander mag was, zou hij niet een wil gehad nie. In 1 Korintiërs 12 vers 11 lees ons, maar al die dingen werk een in diezelfde Geest, wat aan elk een afzonderlijk uitdeel, soos hij wil. Hier die mensen, hoe goed hulle dit ook al bedoel, en wat hulle ook al tot die gevolgtrekking geloop, beskryf iets anders als die Heilige Geest wat door die Bijbel voorgehou word. Hulle beskryf nie die Geest van God nie. Die waarheid is, soos wat ek net vir u gesê het, die Heilige Geest is onlosmakelijk deel van die drie eenheid, net soos God die Vader en soos Jezus Christus die Seun ons verlosser. En die volgende tekst in die Bijbel gee baie duidelijke beeld of prentjie die drie eenheid, hoe dit beskryf word in die Bijbel. In Matteüs 3 vers 16 lees ons die volgende. En nadat Jezus gedoop was, een van die personen in die drie eenheid, het hy dadelijk in die water opgeklim en met eens gaan die hemel vir hom oop en hij ziet die Geest van God. Nog weer. Soos een duif neerdaal op hom en op hom kom. En daar komt een stem uit die hemel wat sê, dit is mijn geliefde Seun in wie ik een welbeha het. In Matteüs 28 vers 19 sê die Heere Jezus, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Geest. En in Johannes 14 vers 16 sê die Heere Jezus, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle een ander trooster gee, om bij julle te blijven tot in eeuwigheid. Die Geest van die waarheid, waar die wereld niet kan ontvang nie, omdat het om nie sien en om nie ken nie, maar julle ken om, omdat hij bij julle blij en in julle sal wees. En so is daar verskeie tekste, wat ik voor u verder kan quoteer oor die beeld van die drie eenheid wat door die Bijbel voorgehou word. En die Bijbel is baie duidelijk dat die Heilige Geest is deel van die drie enige, die alomteenwoordige, eeuwige God. Maar kom ons gaan kyk vir een oomblik na die Godheid van die Heilige Geest. Na die Godheid van die Heilige Geest. In die Bijbel wordt naar die Heilige Geest verwijs als God. In Handelinge 5 vers 3 lees ons die volgende, ik ken die verhaal van Ananias en Safira, wat daar in die tempel gekomen het. En ons lees daar hoe hulle een wanvoorstelling aan die gemeente en aan Petrus hulle gemaakt het. En toe sê Petrus, Ananias, waarom het die Satan jou hart vervul om vir die Heilige Geest te lieg? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Die Heilige Geest word na verwijs as God. En dan is daar verskeie goddelike name en goddelike titels wat aan die Heilige Geest toegeskryf word. Dat is ongeveer so 23 of 25 van hierdie name en titels wat aan die Heilige Geest toegeskryf word. In Matteüs 3 vers 16 lees ons dat na die Heilige Geest wordt verwijs als die Geest van God. En nadat Jezus gedoop was,
het hy dadelijk in die water opgeklim, en met eens gaan die hemel vir hom oop, en hy sien die Gees van God, soos die duif neerdaal en op hom kom. Nie die gedagtes van al die mense nie, die Gees van God. Dan word daar ook na die Heilige Gees verwys as die Gees van die Here. Lukas 14 vers 18. Die Gees van die Here is op my. Dit is wat die Here Jesus gesê het. Omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring en hy het my gestuur om die wat verbruiseld van hart is te genees. En dan lees ons verder daar in Handelinge, hy het deur die landstreke gegaan en almal wat siek is, het hy gesond gemaak. In Jesaja 11 vers 2 lees ons, en op hom sal die Gees van die Here rus. Die Gees van wysheid en verstand, die Gees van raad en sterkte, die Gees van kennis en van die vrees van die Here. Maar na die Heilige Gees word ook verwys as die Gees van Christus. Romeine 8 vers 9, maar as iemand die Gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Die Gees van God, die Gees van die Here en die Gees van Christus. Maar dan word daar ook na verwys as die Gees van die waarheid. Johannes 14 vers 16, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid, die Gees van die waarheid. Maar na die Heilige Gees word ook verwys as die trooster, Johannes 14 vers 26, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles, wat ek vir julle gesê het. Hy sal julle herinner aan alles wat ek julle gesê het. Maar dan is daar ook goddelike eienskappe en kenmerke wat in die Heilige Gees toegeskryf word. Nie net goddelike titels nie, maar ook goddelike eienskappe. En daar is ongeveer 30 van hulle in die Bybel. Die Heilige Gees is ewig. In Hebreërs 9 vers 14 lees ons, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Die Heilige Gees is nie net 'n tydelike tussenganger nie. Die Heilige Gees was in die begin daar gewees, toe God die woord gespreek het en gesê het, laat daar lig wees, is dit die Heilige Gees wat voortgegaan het en die lig voortgebring het. Was dit die Heilige Gees wat die skepping in vervulling gebring het, op die woord van God. En die Heilige Gees gaan saam met my en jou in die ewigheid, in die hiernamaals, in die wonderlike teenwoordigheid van God deurbring. Dit is nie net iets, 'n tussenganger wat God gestuur het om vinnig vir 'n tydperk iets hier op aarde te kom doen nie. Hy is van die begin af en hy gaan tot in alle ewigheid gaan die Heilige Gees wees. Maar dan lees ons ook, die Heilige Gees is alomteenwoordig. So jy hoef nie bekommerd te wees dat as die Heilige Gees vanaand daar by die gouse in hulle kamer is waar hulle besig is om saam te bid nie, dat hy nie by die marees gaan wees nie. Hy is oral teenwoordig. En as jy nou daar in Kaapstad gaan kuier, hoef jy nie bekommerd te wees dat hy hier agter bly en dat jy alleen Kaapstad toe gaan nie. Nee, ons lees daar in Psalm 139 die volgende. Waar sou ek heen gaan van die Gees? Een van die nuwe vertaling sê, waar sou ek kan wegvlug van die Gees van God af? Maar hy gaan aan, hy sê, waar sou ek heen gaan van die Gees en waarheen vlug van die aangesig? Klim ek op naar die hemel, U is daar. Maak ek die dode uit my bed, U is daar. Neem ek die vleuels van die dageraad, gaan ek by die uiteindes van die see woon, ook daar sou die hand my lei en die regterhand my vashou. Die Heilige Gees is alom teenwoordig. As jy so 'n bietjie maak,
is hy hier. Die Heilige Gees is alwetend. Jy kan niks vir hom wegsteek nie. 1 Korintiërs 2 vers 10, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. So daai goed wat jy bedink, die Heilige Gees is bewust daarvan. Maar nie net wat ek en jy bedink nie, ook die diepte geheime van Godse gedagtes en hart is die Heilige Gees bewust. En dan die wonderlijke ding, die Heilige Gees is liefde, vreugde en vrede. Daar die, goed wat ons kry in Galasiërs 5, as hy sê, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dit is alles eienskappe van die Heilige Gees. En dan die wonderlijke ding, die Heilige Gees het ook een intellek. Een IQ wat nie gemeet of bepaal kan word nie. Romeine 8 vers 27, en hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. As die Heilige Gees nie 'n intellek gehad het nie, sou hy nie geweet het wat in jou gees en in jou hart en in jou gemoed aangaan nie. Maar hy weet, sê die woord, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. As hy nie 'n intellek gehad het nie, sou hy ook nie geweet het wat die wil van God was nie. Die Heilige Gees is om nie net ietsie nie, dit is God se gees. Maar goddelike werke word ook aan die Heilige Gees toegeskryf. Die Heilige Gees was betrokke by die skepping. Hy skep of hy skape. Hoor wat sê Psalm 104 vers 30. U stuur die Gees uit, hulle word geskape. En u maak die gelaat van die aarde nuut. U stuur die Gees uit, en die skepping het sy ontstaan gehad. Die Heilige Gees oortuig mense. Jy al gesien as mense in 'n argument betrokke is? Ek wil jou oortuig dat jy verkeerd is. Johannes 16 vers 8 sê, en as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. En dis waar ons as gelowiges baie keer die fout maak, as ons met ongeredde mense in 'n debat of 'n argument betrokke raak. Ek wil hom oortuig van die evangelie. Saai die saad in 'n man se hart, by wyse van woorde, by wyse van dade, en hoe jy ook al gelei word om dit te doen. En die Heilige Gees sal hom oortuig van die sonde en van die oordeel. Ja, sê vir hom, as jy aanhou suip, en jy verseker in die hel beland. As jy ander hoereer, gaan God jou oordeel. Saai die saad, noem die saad by die naam. As die boer by die koöperasie kom en hy wil koring saai, dan sê hy nie daar vir die verkoopsman, ek soek saad vir 100 morge of akker of hektaarse grond nie, en die ouens laai saad op nie. Hy sê ek soek koring of ek soek mielies of ek soek wat ook al hy beplan om te saai. So, as die persoon betrokke is in 'n sekere sonde, noem dit by die naam, maar die Heilige Gees sal hom oortuig. Die Heilige Gees verander lewens. 1 Korintiërs 6 vers 11. En Paulus skryf hier, en dan skryf hy hoe sleg hierdie ouens was. Dan sê hy, en dit was sommige van julle, en dan noem hy die dronkaards en die hoereerders en al die goed daarmee gepaard gaan. Maar julle het julle laat afwas. Maar julle is geheilig. Maar julle is geregverdig in die naam van die Here Jesus en deur die Gees van onze God. Die Heilige Gees verander lewens. En die Heilige Gees wek ook op uit die dood.
Romeine 8 vers 11. As die gees van hom, wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, dan zal hij wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike lichame levend maak, deur vir jou baie plas te gee om te drink. Nee, deur die gees wat in jou woon. Wat is hierdie goed, that gives you wings? Red Bull, Red Bull. Jy kan maar daarby afpop gaan staan met een 5 liter gallon. Daar ou gaan nie beweeg nie. Gaan jou niks help nie. Maar kom ons gaan kyk vir 'n paar oomblikke na die Heilige Gees as persoon. Ek het nou vir u gekyk na die Heilige Gees as God. Kom ons gaan kyk na die Heilige Gees as persoon. En die Heilige Gees, het ek vir u gesê, het 'n intellek, passies, hy het 'n wil en hy kan bedroef gemaakt word. En kort beteken dit, as die Heilige Gees hierdie goeders het, moet die Heilige Gees 'n persoonlikheid hê. En dit is noodsaaklik dat ons die goddelikheid van die Heilige Gees verstaan en begryp, maar ook dat ons die persoonlikheid van die Heilige Gees verstaan en begryp. Want die oomblik as jy die persoonlikheid van die Heilige Gees verstaan en begryp, dan gaan jy sy werking en sy interaksie met jou baie beter verstaan en begryp. Nou die Heilige Gees het die volgende persoonlikheidseienskappe. En ons sê baie keer, is die daai persoon het 'n mooi persoonlikheid. Ons gaan kyk na die persoonlikheidseienskappe van die Heilige Gees. Ek het vir u gesê, die Heilige Gees het 'n intellek, 'n mening en 'n gemoed. Romeine 8 vers 26 sê, en so kom die Heilige Gees ook ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die regverdiges intree. Die Heilige Gees het 'n wil. Hy besluit. 1 Korintiërs 12 vers 11. Maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees wat in elkeen afsonderlik gee soos hy wil. Dis 'n menslike eienskap. Die Heilige Gees toon emosies. Die Heilige Gees raak bedroef. Hy raak hartseer. Hy raak bedroef. Efesiërs 4 vers 30 lees ons, en bedroef nie die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. En in Jesaja 63 vers 10 lees ons hierdie verskriklike tekst. Kom julle reg daar en hier? Julle bietjie agter geraak. In Jesaja 63 vers 10 lees ons, maar hulle was wederstrewig en het sy Heilige Gees bedroef. En hoor toe wat gebeur. Daarom het hy vir hulle in 'n vyand verander. Hy self het teen hulle gestry. Dit moet 'n verskriklike dag wees as die Heilige Gees jou vyand word. Dit moet 'n verskriklike dag wees. Maar die Heilige Gees gee ook blydskap en toon blydskap. In 1 Tessalonisense 1 vers 6 lees ons, en julle het navolgers van ons geword en van die Here, deurdat julle die woord in baie verdrukking ontvang het met die blydskap van die Heilige Gees. Die Heilige Gees gee vir jou oorvloedige blydskap. Dis 'n emosie wat ons ervaar, wat van die Heilige Gees afkomstig is. Maar dan kom die Heilige Gees en hy leer ook ander. Hy is amper soos 'n onderwyser wat kan kom en mense leer. Johannes 14 vers 26 sê die Here Jesus, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het.
Maar die Heilige Geest getuig ook. Een getuie is iemand wat vertel wat het gebeur of bevestig wat iemand anders gesê het. Dit is wat een getuie doen. Heel eerstens kom die Heilige Geest en hy getuig van Jesus Christus. Hy getuig namens iemand anders. Johannes 15 vers 26 sê hy, maar as die trooster gekom het wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die Geest van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig, sê die Heere Jesus. Nie van enig iets anders te nie, hy sal van Christus Jesus getuig. Maar dan kom die Heilige Geest en hy bevestig ons getuienis. Hy getuig saam met ons. Romeine 8 vers 16, die Geest self getuig saam met ons Geest, dat ons kinders van God is. So as jy begin twyfel in jou kindskap van God, en jy wonder, is ek werkelijk kind van God? Roep net so bykie, sê Heilige Geest, getuig saam met my, bevestig saam met my, dat ek kind van God is. En jy sal verstom staan oor hoe die Heilige Geest jou kindskap van God vir jou bevestig. Maar die Heilige Geest oortuig. Johannes 16 vers 8, en as hy kom, sal hy die wereld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. En dan is die Heilige Geest ook een leier. Hy lei mense. Hy lei mense. Romeine 8 vers 14, want almal wat die Geest van God gelei word, die is kinders van God. Almal wat die Geest van God gelei word. En dan, een wonderlijke eigenskap van die Heilige Geest is, hy openbaar die waarheid. Die waarheid het ons maar altyd een manier om sy verskyning te maak. Wanneer een leenaar dit die minste verwag, dan kom die waarheid tevoorskyn. Johannes 16 vers 13 lees ons, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die julle waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Maar dan is die Heilige Geest ook daar om mense te bou, om mense te vertroos en om mense te versterk. Handelinge 9 vers 31, en die gemeentes, die die hele Judea en Galilea en Samaria, het vrede gehad. En terwyl hulle opgebou is, en gewandel het in die vrees van die Here en die vertroosting van die Heilige Geest, het hulle vermeerder. Terwyl hulle opgebou is deur die Heilige Geest, en hulle die vertroosting van die Heilige Geest geniet het, het hulle vermeerder. In Johannes 14 vers 16, sê die Here Jesus van die Heilige Geest, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle een ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Een van die name van die Heilige Geest is die trooster. Partykeer het iemand nodig dat iemand sal kom en jou troos in sekere omstandighede. Maar die Heilige Geest help ons ook met ons swakheid en in ons swakheid. In Romeine 8 vers 26 lees ons, en net so kom die, ook die Geest ons swakhede te hulp. In hierdie context verwys Paulus spesifiek na gebed, want hy besig is om te bid. Maar wanneer jy met jou alledaagse dinge en doen en late besig is, en elke mens het maar een swakheid, iets wat vir hom een struikeling veroorzaak, en daar goed kom jou pad langs, dan is het tyd om uit te roep en sê, Heilige Geest, staan my by om hierdie swakheid te oorwin. En die Heilige Geest geef jou die vermoë, hy gryp in en hy staan jou by in jou swakheid, en jy kan die tree gee van oorwinning, en so kan jy die swakheid oorwin. Dan lees ons ook die Heilige Geest, tree vir ons in.
Wanneer jij in die moeilijkheid is en je wordt voor je hof gedaag, dan ga je naar een rechtspersoon toe, een procureur of advocaat, en jy neem een derde verband op je huis uit om zijn kosten te betalen. Maar daar ook kom en hy gestaan in die hof en hij pleit voor jou, hij tree voor jou in bij die rechter. Maar ons lees daar in Romeine 8 vers 26, maar die Geest zelf tree voor ons in met onuitsprekelijke zuchten. Niet net weer eens in die context waar Paulus naar gebed verwijst niet, maar in elke andere situatie, wanneer je bid is die Heilige Geest, tree voor mij in. Skep voor mij guns in die oe van daar die mensen, of wat het ook al mag wees, dan gaan die Heilige Geest en berei hy die pad voor. Dat woord wat vanochtend uitgegaan het, wanneer jy daar in die woestijn staan, wanneer jy voor die storm staan, is die Heilige Geest wat vooruit gaan en die pad gaan voorberei. En dan onderzoek die Heilige Geest alle dingen, ook die dingen van God. 1 Korintiërs 2 vers 10 lees ons, maar God heeft dit aan ons door sy Geest geopenbaar, want die Geest van God onderzoekt alle dingen, ook die dieptes van God. Alle dingen wat tot die menselijke verstand zijn beschikking is, wordt onderzoek en is geonderzoek door die Heilige Geest. Dat is niks wat je niet op die internet kan krijgen, waar die Heilige Geest nog niet onderzoek heeft. Alles is onderzoek door die Heilige Geest. Dan gaan allen, dan gaan die skrif aan het sê, want wie van die mensen weet wat in een mens is, behalve die Geest van die mens wat in hem is, so weet ook niemand wat in God is niet. Behalve die Geest van God. Want die Heilige Geest onderzoekt die dieptes, die diepste wese van God. En dan is die Heilige Geest is heilig. Die Heilige Geest is heilig. Romeine 15 vers 16, sê Paulus, om een dienaar van Jezus Christus onder die heidene te wees, een dienaar van die evangelie van God, zodat die offer van die heidene welgevallig kan wees, geheilig door die Heilige Geest. Die aanbidding wat ek en jy aan God bring, wanneer ons so as een groep mensen bij elkaar komt, wordt geheilig door die Heilige Geest, en dit word daardoor vir God aanneemlik. Maar die Heilige Geest kan mensen ook verhinder en verhoed om zekere dingen te doen. In Handelinge 16 vers 6 lees ons hoe Paulus en zijn metgeselle dier Azië getrek het. En hulle het dier die land Frugie en Galatië gegaan, omdat die Heilige Geest hulle verhinder het om in Azië die woord te verkondigen. En nou sal mense wonder, hoekom sal die Heilige Geest dit doen? Want die tijd en die geleentheid was nog niet gereed geweest voor daar die mensen om die evangelie te hoor nie. En dan gaan ons aan, dan lees hy, lees ons, en toe hulle by Misie gekom het, het hulle probeer om naar Bithynie te gaan, maar die Heilige Geest het hulle dit niet toegelaat nie. Die Heilige Geest het hulle dit niet toegelaat nie. Nou ek, dit laat my dink aan een geleentheid, ons het voorbereid om met vakantie te gaan, en ek was saam met een groep mensen op een uitreik Mozambique toe gewees, en ons het teruggekom van die noorde van Mozambique af, en die reeling was, vrouwen en kinders al die motor gepak het, en die waantje gepak het, en ons het daai aand so 7 uur, 8 uur die aand by die huis gekom het van Mozambique af, en dan sou ek gaan slaap het tot 12 uur toe. En 12 uur daai nacht sou ons gerei het Magai toe. En die idee was nou, as die son morgenoggend sy kop so uitsteek, dan gaan ons so oor die bulte kom, dan gaan ons die sonsondergang by die see sien. Dit was die plan gewees. En dit klink na goeie plan, hè?
Dit is een goede plan. Maximum tijd by die see. Daar aan 12 uur staan ons op, trek ons kleren aan, klim in die kar, draai die aansitter, ding is morsdood. Hulle het om daar uitgetrek, voor die garage geparkeer, met die waantjie aan, ligte getoets, alles. Ons het gaan slapen, 4 ure later, morsdood, is daar niks in die kar nie. Ons is met al wat de flitslig is en lig in die kar en nou soek ons naar stachtelik, naar wat verkeerd is. Ek kyk naar die batterijen, ons trek al wat de fuse is uit elke plek en check dit, sit nieuws en doen alles wat ons kan. Daar is nie een zweempie van leven in daar die kar nie. Na 2 uur is een gesoeg en gesweet, sê ek, kom ons gaan slaap. Ek kan nie verder hier in die donkerte kar nie, ons gaan slaap. 6 uur in die oggend staan ek op, klim in die kar, zrts, daar staart hy. Die Heilige Gees het ons verhoed om te ry, want ons het nie geweet wat op die pad gaan gebeur in die middernachtelike ure nie. Ons weet nie. So wou mense al seker het goed gesê het, en dan kan hulle nie uit die stoel uit opstaan nie, want die Heilige Gees het hulle verhinder om dit te sê of om dit te doen. Die Heilige Gees kan jou verhinder en verhoed om sekere goed te doen. Ek weet van een man wat een besigheid wil begin het, een transport besigheid, en ons bid saam met hom, en die Heere geef ons een woord en sê vir hom, moenie in hierdie besigheid betrokken raak nie, maar hy volhard. Hy wil een transportbesigheid hê. En by hoek en by kroek, dan doen hulle aansoek by die finansieringsinstanties, dan word sy aansoek om 'n lening afgekeer. Dan kook hulle die state van hierdie goeder waarmee hulle besig is, en op een of ander manier kry finansiering, en kry hulle die trokke, koop hy hierdie trokke. Hy het nie eers 15 kilometer gery met die eerste trok nie, toe begin sy elende. Toe gaan staan die nieuwe trok langs die pad. En van daar af, totdat hy van al die goed ontslaag geraak het, het hy net moeilikheid gehad. Hulle het net moeilikheid waar hy transportbesigheid gehad. Voor sy huis het iemand op die sypaadjie parkeer en hy kom met hy trok daar aan en hy ry die mense dood voor sy huis. En dit was die laaste strooi wat hom laat besef het, ek moet van hierdie gemors ontslaag raak. Want die Heilige Gees het vir hom gesê, moenie dit doen nie. Die Heilige Gees het alles in sy vermoë gedoen om te verhoed, maar hy het alles in sy vermoë gedoen om die Heilige Gees te sidestep. En die elende het hom gery, bloots gery. Vir die Heilige Gees kan ook gelieg word. Ek het reeds vir u dit gelees, daar in Handelinge 5 vers 3 van Ananias. Toe sê Petrus vir Ananias, waarom het die Satan jou hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg? En van die prys van die grond achter te hou. Want die Heilige Gees is alwetend, jy kan nie vir die Heilige Gees lieg nie. Is die Heilige Gees nou vir jou vraag, Jackie, waar was jy gestrand? Nee, ek het voorbidding gedoen vir vandagse diens. Maar nee, hy was daar by die Royal Hotel, het hy vir hom sulke skale geskink. Jy kan nie vir die Heilige Gees lieg nie. Hy weet waar jy was. Die Heilige Gees kan weerstaan word. Jy kan 'n muur tussen jou en die Heilige Gees opbou. In Handelinge 7 vers 51 lees ons, julle hardnekkige en onbesnedenis van hart en ore, julle weerstaan altyd die Heilige Gees, net soos julle vaders, so ook julle. En as jy dit doen, dit is wanneer die elende jou boots begin ry. Die Heilige Gees kan belaster word. Jy kan sleg praat van die Heilige Gees. In Matteus 12 vers 31 lees ons, sê die Here Jesus, daarom sê ek vir julle, elke sonde en lastering sal die mense vergewe word. Maar die lastering teen die Gees sal die mens nie
vergewe word nie. En elkeen wat 'n woord spreek teen die seun van die mens, dit sal hom vergewe word. Maar elkeen wat spreek teen die Heilige Gees, dit sal hom nie vergewe word nie, in hierdie eeuw nie, en ook nie in die toekomende nie. Besef jy wat 'n geweldige uitspraak maak die Here Jesus Christus hier. Die Heilige Gees is nie, wat is die wit mannetjie in die comics gewees? Casper the Joke, of wat? Casper the Friendly Ghost. Nou weet ons wat lees Anton vir sy kleindogter. Casper, die Heilige Gees is nie iets soos Casper the Friendly Ghost nie. Dis die Gees van God. En dis waarom die Here Jesus sê, jy kan, die Here Jesus sê, jy kan my beledig en jy kan my belaster en dit sal jou vergewe word. Maar as jy dit aan die Gees van God sal dit jou nie vergewe word nie. En besef u die geweldige impak daarvan. Dis gee vir mense 'n bietjie iets om oor te gaan dink. Mense maak so maklik uitsprake teen die Heilige Gees. Teen die werking van die Heilige Gees. En ons besef nie altyd wat ons sê nie. Die Heilige Gees kan geblus word. Jy kan die Heilige Gees in jou lewe doodmaak. En Paulus sê dit baie kort, daar in 1 Tessalonisense 5 vers 19, blus die Gees nie uit nie. Dit is soos 'n emmer water wat jy vat en op jou braaivleis vuur gooi. Dus, psh, is hy dood. Is dood. En net so kan die Heilige Gees in mense se lewens geblus word. Dis soos wanneer mense in besluit met die Ferreres, is 'n klomp skelm eiendomsagente, verskoon, ek sien julle is skelms nie, gebruik het net ter verduideliking daarvan, en ons begin sê, moenie maar die mense besigheid doen nie, en ons draai ons rug op hulle, en as hy jou bel, druk jy rooi knoppie, antwoord nie hulle oproepe nie, ons sny hom uit, ek blus die vriendskap tussen my en die Ferreres uit, wil niks met hulle te doen nie. Net so kan jy die werking van die Heilige Gees in jou lewe uitblus. Jy jou rug op om te draai en sê, jy kan maar praat. Ek stel nie belang in wat jy te sê. En so maak jy die inspraak van die Heilige Gees dood in jou lewe. Dit is wat gebeur. Hierdie is alles eienskappe wat nie waar kan wees van een of ander mag nie. Kan nie waar wees van al die kollektiewe gedagtes van die gelowiges nie.